civil camera off yan ah. Hierdie vos is 'n ordentlike een. Hy het net 'n groot fight opgesit. Ook as hy gegooi of met die bootjie ingevat. Hy het die bootjie in. Hy pop. Kom so 'n bietjie die kant toe. Hoe lê sy in die lyn met jou sok? Hy is met die punt sok, met die penne. Hoe ver op trend het jy om ingevat? Ver die sok van die in. Ja, hy straal by die eiland, daar waar hy jou punt is. Okay. Ek wil net van nou nie jou lyne haak nie. Julle nou regter onder twee. Ja, ons gaan maar net hier voor aan die ander kant van die eilandjie so 'n bietjie werk. Okay. Daar het nou nie meer genoeg tyd om regtig ver te gaan nie. Baie hierdie klein ding my stok. Hy is so klein nie. Hy is klein, hy is so klein. Mooi man. Dankie sommer.
hulle skielie nie. Ek het 'n vis aan. Ek dink jy is die nuwe. Ek is skie hy. Had jou nie kans gee om te speel nie. Uiteindelik. Yes! Probably number 7. Hoek up. Go. Go. And tell your buddies it's not that bad. Huh? It's not that bad. You get to bungee jump. You get to water ski. Through the top lip. Okay, at last, number 2 probably out of 10. Oh, seriously, you're stuffy, anything. Oh, wait. How long's you?
Azelle, at last. At last, there's something on the hook. And yeah, it's a very mooi size. Yes, dis 'n mooi. Dis 'n mooi. Hy moet gemeet word. And a half inch, 32 centimeters. Hey! Dit is een plant. Ah, dat is niet een slechte ene. Oké. Kijk eens voor plaats. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Chase the night.
darkness to